Ah, Albertinia, jy onthul nog een juweel. Draai sommer af van die groot pad Kaap toe, dorpse richting. Ry totdat jy groot geel padroller langs die pad sien staan. Trek af en kom rek jou bene. Loer in, dit is gratis. Ons werk trots hier vir die liefde daarvan en natuurlijk vir ons gemeenskap. Ons kyk bykie in die treespiel en sien die lang pad wat daar achter ons uitstrek. Daar kom jy vandaan. Daar is die mense wat jou ryk gemaakt het met harde werk en vastberade deursettingsvermoë. Dit is goed om nou en dan bykie stil te staan, die selfoon neer te sit en jou gedagtes te laat vlieg na die tye wat ons nooit ooit weer sal terugkry nie. Dit is goed om te weet wie jy is en waar jy vandaan kom. Dit is immers een leerskool vir waar jy in jou pad is. Hier word met liefde omgesien na die vol lewe wat Albertinia gehad het tot vandag. Dr. Rudy Briel het hierdie versameling begin om jou te herinner aan die echte menswees wat het geverg het om hier tussen die alwyne het dorpie te kom stig. Hier staan die ossewa en melkwa wat die dorp gevoed het. Dr. Miller se beskeie toerusting wat die dorp gesond gehou het. Skoolbanke uit die eerste skool wat jou kinders opgevoed het en die groot wit kerk hierna by sy eerste orrel. Oom Corneels bote wat skoene en rytuie kon optower uit echte leer en natuurlik 'n foto of twee van Tant Anna, die legendariese eerste inwoner van Albertinia. Ons eerste winkel op die dorp is ook hier verteenwoordig. Die naam Silbert's General Dealer klink soos 'n greep uit 'n Wilde Weste boek van ouds. Hier staan ook klare herinneringe dat hierdie wêreld bewoon was deur 'n lieflike kultuur, lang voor die eerste trekbosse hier kon wei. Kom ontspan 'n bietjie hier. Sit dan neer die selfoon en neem waar. Hier is 'n hawe waar vandaan jou gedagtes en verbeelding veilig kan vertrek na gister.